Hallo, ek is Eddie Goldberg en jy is ingeskakel by AgriScoops, die middelpunt tussen die boer en die verbruiker. Ons gesels vandag verder oor grondgesondheid. Ons gesels vandag met die bemarkings- en ontwikkelingsbestuurder vir Rovensa Next in Sub-Sahara Afrika, Stefan Maree. Rovensa Next is 'n multinasjonale maatskappy wat biologiese oplossings bied vir produsente wat meer volhoubaar wil boer. Stefan, ons het in die laaste 2 weke gesels oor grondgesondheid. Kan jy net weer vir ons 'n kort oorsig gee asseblief? Natuurlik. Gesonde gronde is basies gronde wat moontlik maak vir die gekose plante om volhoubaar daarin te groei en voort te plant. Die fisiese, chemiese en biologiese samestelling van gesonde gronde is dan ook gebalanseerd volgens die behoeftes van die betrokke plante. Het Rovensa Next enige produkte wat boere kan gebruik om grondgesondheid te verbeter? Ja, verseker. Ons grondkondisioneerder, Transformer, help boere om water en lug optimaal te bestuur in die wortelsone van plante, veral in gronde waar water moeilik infiltreer. H85, 'n huminsuur en fulviensuurproduk, verbeter gronde se vermoë om voedingsstowwe vir plante beskikbaar te stel en kan ook gronde se deurligting en waterhou vermoë verbeter. Bemestingsstowwe soos Cosmaroot, Mainstay Calcium en Final K spreek plante se chemiese behoeftes aan. Dan is daar ook biostimulante soos Cultigrow wat veroorsaak dat plante hulle natuurlike wortelafskeidings verhoog, wat dan dien as voedsel vir voordelige grondorganismes. Ons koperbevattende swamdoder, Orocop Duo, laat minder koper agter in gronde as baie ander koperbevattende swamdoders en is dus minder skadelik vir grondlewende organismes. En waar kan boere meer inligting kry oor Rovensa Next en jou produkte? Hulle kan ons webwerf besoek by www.rovensanext.co.za en ons is ook op Facebook en LinkedIn. En dit was die bemarkings- en ontwikkelingsbestuurder vir Rovensa Next in Sub-Sahara Afrika, Stefan Maree. Hy het ons gesels oor grondgesondheid. Dankie dat jy vandag by ons ingeskakel het.